Een van die ANC se ekonomiese gurus het die naweek weer na voorgeskrewe bates verwys as een van die maniere om die ekonomie aan die gang te kry. Bernard Beekman, direkteur van Beeld, is terug en Ryk van die Kerk, direkteur van Moneyweb, staat by my aan hulle albei hulle woensdagaande pryse gee om vir ons te verduidelik of ons bekommerd moet wees. Ryk, ek wil by jou begin. Meneer Kodangwane is baie invloedryk in ekonomiese beleid in die ANC. Hoekom praat hy nou weer oor moontlike dwang dat pensioenfonds en soan moet belê in staatsbates soos Eskom? Dit is baie eenvoudig. Hy dink die geld gaan opraak. Van die enigste rede hoekom jy voorgeskrewe bates of die beleid sal formuleer is dat niemand meer bereid sal wees om in die regering te belê nie. Onthou, die regering in veral staatsbeheerde instellings verkoop gereeld staatseffekte en op die oomblik is daar nog beleggers wat bereid is om dit te koop. En 'n staatseffek is 'n manier om by die publiek te leen of by enigiemand wat wil sê luister teen so 8% wat die opbrengs op om staatseffekte nou, is ek bereid om my geld vir die staat te leen, want ek kry 'n baie beter opbrengs daar as by die bank mits die staat my eendag gaan terugbetaal. Natuurlik, jy koop dit want dit is veronderstel om 'n veilige belegging te wees. En op die oomblik daar's 'n weeklikse veilings deur die tesorie en daar is meer as 3 keer soms beleggers wat bereid is om 3 keer meer van die staatseffekte wat beskikbaar is op te neem. En vir daar is glad nie 'n probleem nie. Die wat ek dink hy na verwys is wanneer die dag kom wat beleggers sê luister, hierdie fiskale posisie is nou sodanig, ons dink nie die regering gaan daai staatseffekte kan terugbetaal nie. So niemand staan nou meer in die tou om dit te koop nie. Nou sê hulle vir die pensioenfondse luister, julle moet 'n sekere persentasie van julle bates gebruik om daai staatseffekte te koop. Goed, maar Bernard, hierdie punt dateer uit 2017 die ANC toe daaroor begin praat, wil hulle dalk in die toekoms, hulle gaan ondersoek die moontlikheid dat hulle in die toekoms 'n voorgeskrewe bates wil instel. Dit is nog nie amptelik ANC beleid nie, of is dit? Kyk, as kom ons sê na Ramaphosa se verkiesing het alles redelik goed verloop, al die Ramaphosa goed wat van voorgeskryf is het gebeur. Die staatskapers was heeltemal uit die prentjie. Hierdie is 'n denkbeeldige scenario, ja, reg? Ja, denkbeeldige scenario. Daar het goeie groei toe nou al wel ontstaan, buitelandse beleggings het begin inkom en hy sou die land toegespreek het en gesê het: "Mense, ons kort nog hulp. Ek soek die patriotiese Suid-Afrikaners. Ons kort bietjie voorskrifte, fondse moet inkom." Ek dink in beginsel sou mense nie 'n probleem daarmee gehad het nie. Maar dit word, kyk waarin sit ons, die regering kom nie vorentoe nie, dis binnengevegte, dit word nie behoorlik gekommunikeer nie, dit is wel uit sy binnenkabinet, maar dit is sommer 'n ANC ambtenaar wat begin praat daaroor. Dit is op 'n ongesofistikeerde vlak en dit is bietjie die mekaar en dan is daar die vermoede by baie gegewe hoe ons gestroop is dat iemand dalk hulle oog op die bates hê. Sê nou die verkeerde faksie kry beheer, is hier nie nog 'n staatskaping wat gaan plaas of 'n pensioenkaping wat gaan plaasvind nie. Precies, so dis 'n bietjie die probleem. Want net 'n regering wat nie vrywillig beleggers kan lok met sy staatseffekte nie, reik, moet mense dwing om staatseffekte te koop. En ons was al hier in Suid-Afrika en die 60s, 70s en 80s was daar voorgeskrewe bateklasse. En julle navorsing by Moneyweb het gewys dat die opbrengs op daardie beleggings, daardie gedwonge beleggings was veel veel swakker as wat 'n belegging in ekwiteite of die mark vir jou sou opgelewer het. Ja, omtrent 4 persentasiepunte in die inflasiekoers was toe omtrent 17% en so die opbrengste was laer as inflasie. So dit maak almal armer. Kyk, niemand wil gedwing word om iets te doen nie. Onthou, dit is mense se spaargeld hierdie. Dit is batebestuurders wat beleggingsbesluite neem om die beste uitkoms vir hulle kliënte te kry. Nou ewe skielik word ons gedwing, indien dit nou goedgekeur word, om in goed soos Eskom te belê wat op die oomblik gesien word as hierdie gat. Dit is 'n hele put van korrupsie, dit word swak bestuur, die simptoom word nie aangespreek dat dit beter bestuur moet word nie. So kom ons gaan vat maar die mense se geld en gooi dit na hulle toe. Goed, maar daar is diegene wat sê, ook 'n paar ekonome, Bernard, dat indien ons gekonfronteer word met 'n keuse van na die IMF toe gaan vir 'n groot lening van $50 miljard met klomp voorwaardes of voorgeskrewe bateklasse en liewer intern leen, dan is laasgenoemde verkieslik bo 'n IMF lening. Koop jy daai argument? Baie lang tand. Mens wil nie by die IMF scenario beland nie. Ek sou sê die eerste punt is eerder regeer slaggoed
kry vertroue gevestig, sorteer dinge vinnig uit, kry behoorlike bestuur in. Klaarblyklik, ek het al gehoor die afgelope klompie maande die tesorie vergader met groot versekeringsmaatskappye en hulle vra geld, die teenaanbod van die maatskappye klaarblyklik is ons sal help, maar dan moet ons bestuurders betrokke wees op alle aspekte van die strukture en beheer. So moontlik kom daar 'n soort vrywillige ooreenkoms. Niemand is onbereid om te help om ons land vorentoe te neem nie, maar ek weet nie, mense is maar skrikkerig. Ryk, hoe skrikkerig moet ons wees? Magda Wojcicka van Signia, sy sê byvoorbeeld, miskien moet ons instem as fondsbestuurders om X% van ons fondse onder bestuur te belê in staatsprojekte, maar dan wil ons meer vryheid hê om ons oorseese blootstelling te verhoog, meer geld ook uit die land uit te vat. Moet ons hoegenaamd hierdie gesprekke of moet ons allemaal net vaskop, soos wat die Instituut vir Rasverhoudinge sê en sê nee, nee, nee? Dis ingewikkeld. Onthou net, meeste van die beleggings wat ons tans sien, in die regering is vrywillige kopers van fondsbestuurders, batebestuurders, pensioenfondse van die staatseffekte. Dit gebeur reeds in meeste van jou inkomste en geldmarkfondse in Suid-Afrika is grootlik staatseffekte. So daar is reeds vrywillige belegging. Ek wil net terugkom na die opmerking oor die IMF toe. Onthou net, as ons by die IMF kom met 'n hoed in die hand, dan is alle beleggings in hierdie land baie, baie minder werd voorgeskrewe bates of nie. Want dan is ons van daai fiskale afgrond af. As jy nou die argument gebruik, kom ons gebruik eers voorgeskrewe bates en probeer die sake regmaak, gaan dit 'n beter uitkoms wees as wat jy by die IMF kom. Maar jy wil nie eers voorgeskrewe bates gebruik en wanneer daai geld op is, dan IMF toe gaan nie, want dan gaan absoluut niemand wen nie. Goed, maar die verkieslikste is nog steeds ons die regte ding doen, maar daarvan sien ons nog nie genoegsame tekens nie. Is hier nie tog die probleem nie dat die regering weet dat indien hy aanhou om net te spandeer en geen van die moeilike hervormings inbring nie, dan het hy altyd hierdie opsie, om maar te gaan vir die voorgeskrewe. Voorgeskrewe bates en die IMF is oplossings, dit gaan simptome aanspreek. Die kernprobleem wat ons het, is die regering wat swak bestuur. Indien ons die regte dinge doen, kry die regte mense in die regte posisies, neem ongewilde besluite, kry Eskom om sy werksmag te halveer en seker te maak dat hy winsgewend sake doen wat hy kan, dan gaan daai probleme hulle self oplos. Goed, baie dankie, Bruik en Bernard.